Die geloof waardeur ek lewe, saamgestel uit die geskrifte van Ellen White. Die natuur praat van God. Kyk na die lelies, hoe hulle groei. Hulle arbei nie en hulle spin nie. En ek sê vir julle, selfs Salomo in al sy heerlikheid was nie bekleed soos een van hulle nie. Lukas hoofstuk 12 vers 27. In hul oorspronklike volmaaktheid was alle geskape dinge 'n uitdrukking van die gedagte van God. Vir Adam en Eva in hul Edentuiste was die natuur vol van die kennis van God, wemelend van goddelike onderrig. Wysheid het tot die oog gespreek en is in die hart ontvang, want hulle het met God in sy geskape werke gemeenskap gehad. Die aarde is nou deur sonde bederf en besoedel. Tog bly selfs in sy vervalle toestand baie mooi oor. Waarom het ons hemelse Vader nie die aarde met bruin of grys bedek nie? Hy het die kleur gekies wat die rustigste was, die mees aanvaarbare vir die sintuie. Hoe dit die hart verbly en die moeg gees verkwik om na die aarde te kyk, geklee in sy klere van lewende groen. Elke graspit, elke oop knop en blom wat blom, is 'n teken van God se liefde en behoort ons 'n les van geloof en vertroue in hom te leer. Die skoonheid van die natuur het 'n tong wat sonder ophou met ons praat. Die oop hart kan beïndruk word met die liefde en heerlikheid van God, soos gesien in die werke van sy hand. Die luisterende oor kan die kommunikasie van God deur die dinge van die natuur hoor en verstaan. Daar is 'n les in die sonstraal en in die verskillende voorwerpe van die natuur wat God aan ons voorgehou het. Die groen velde, die hoë bome, die knoppe en blomme, die verbygaande wolk, die vallende reën, die kabbelende stroom, die son, maan en sterre in die hemel, alles nooi ons aandag en meditasie uit. Julle wat sug na die kunsmatige pragt wat rykdom alleen kan koop, vir duur skilderye, meubels en klere, luister na die stem van die goddelike leermeester. Hy wys julle na die blom van die veld, waarvan die eenvoudige ontwerp nie deur menslike vaardigheid geëwenaar kan word nie. Hy is 'n liefhebber van die skone, en meer as alles wat uiterlik aantreklik is, is hy lief vir die skoonheid van karakter. Hy wil hê ons moet suiwerheid en eenvoud kweek, die stille grasies van die blomme.